In Namibië, suid van Windhoek, bly daar 'n unieke gemeenskap en dit is die Rehoboth Basters. Hulle is 'n baie interessante groep mense want hulle kom oorspronklik uit Suid-Afrika af, hier in die 1800s. Dit was 'n ondertrouery gewees onder wit boere en van die inheemse vrouens. Maar omdat hulle nie grond mag besit het nie, het hulle al hoe verder noord begin trek totdat hulle naderhand by die Oranje rivier se walle gekom het. Daar was ook weer verdere druk op hulle uitgeoefen en hulle het nog verder getrek en hulle hier op Rehoboth kom vestig. Hulle praat blykbaar 'n baie interessante variant, want daar's invloede van Nederlands, van Nama en ook van Duits. En hulle het blykbaar 'n baie ander uitspraak ook. Ek kan nie wag om hierdie interessante groep mense te ontmoet nie. Ja, ek dink ons is 'n happy, regtig 'n lekker groep mense. Ek sê altyd hierdie tyd wat ons nou in lewe met COVID en al hierdie goed ekonomiese val en alles wat aan die gang is. Dink ek ons is in 'n baie nice spot in Namibië. Jy hier sal nie sommer opstokery wees nie of maat. Ek dink ons is so 'n klein groepjie dat ons besef ons het net mekaar en ons moet agter mekaar kyk en vir mekaar omgee. Ek is eintlik Hildegard Ludmila Olivier. Ek verkies om Dierie genoem te word. Dierie kom van diertjie. So my ma het hierdie naam vir my gehad, Troeteldiertjie. En een van die neefs kon nie sê diertjie nie, so hy het gesê Didi. Ek is so dankbaar dat hy toe nog maar gesê Didi, anders het ek met diertjie deur die lewe gegaan. Namibië het so beskermende, ek ken nie, is net 'n nice plek vir my. Ek het baie getravel en ek het altyd gesê ek sal terugkom. Ek het nou vir die laaste 5 jaar het ek in Windhoek gebly met my kinders daar skool gegaan het, ons Windhoek gebly, maar ek het altyd gevoel ek wil net terugkom Rehoboth toe. Hier's net iets in Rehoboth wat jy net, mense sê hier se 'n lewe nie, ek sê it's fine. Nice ding, 5 jaar in Windhoek gebly en eers dan raak jy uit seker uit en dan dink jy man, die winkel is nou ver as jy 'n kar nie. Hier kan ek dit gou daar, aan die môre, as ek nou roep, kom sy uit, dan sê sy, hoe is dit my kind? Gee tog daar vir my 'n bietjie suiker, ek sal net tot terugbring. Nee, dis alright. Jy weet so, dis daai tipe van ding wat ons, as ons 'n verjaarsdag het, dan al die bure genooi. Of as hulle nie genooi word nie, dan skep ons 'n bord kos uit en ons gaan gee. Dit wat ek hier het, is so 'n saligheid, 'n rustigheid, 'n kalmte. Ek weet hier sit ons. Jy hoor 'n kar daar ry en jy hoor 'n ding wat hier, maar dis asof hier 'n quietness is. En jy kan gou stap. Ek hou van stap. Ek het die een ding wat ek nou nie het, is 'n kar. Stap al die jare nog. So my kinders altyd my mami, ons mami loop, want toe loop mami. Ek sê man, ek begin hier en loop ek gaan kuier ek eerste vriendin. Gaan ek gou daar in en sê ek môre hoe gaan dit? Toe die groot mense nou nog gelewe het, jy weet die anties en die ooms gelewe het, ek by elke antie se huis in die oggend. As ek gaan brood gaan koop onder in die dorp, dan gaan ek gou by elke antie se huis en dan gaan sê ek gou môre hoe gaan dit? Jy weet, is alles nog oukei? Ek kom sê net hallo en so. As jy in 'n kar is, doen jy dit nie. Jy ry verby en dis die nice ding van Rehoboth, jy kan stap. My kinders stap in die aande winkel toe en kom terug. Jy weet, dis veilig. Man is te veel stof met hierdie strate. Ek wens ons kan elke straat kon getier het, maar ek is baie lief vir die gemeenskap. Mense gee om. Hulle gee om. Alles jou kwaad, maar hulle gaan vir jou help met hierdie gemeenskap. Ons help mekaar. Baie gasvryheid met by ons mense. Dus ek meen as ek moet sterf, dan word ek in Rehoboth begrawe. Jy weet, ek is Steven Nel. Ek is gebore in Rehoboth, 7 susters en 4 broers. My kinders nou Port Elizabeth. Ek weet nie waar toe gaan die manne vir hulle, maar alles reg, maar om weer huis toe kom. Jy weet, as ons begrafnisse of whatever, hulle kom weer huis toe. Weer onze kultuur weer skuur en weer aangaan met hulle se lewe. Maar ek kan Beverly is baie trots wat ons Rehoboth mense is.
om te praat oor die Basters. Dis 'n groep mense wat net soos die Afrikaner volk uit die Wes-Kaap uit pad gegee het omdat hulle nie onder die kompanje wou staan nie. So het hierdie Basters ook uit die Wes-Kaap uit pad gegee in 'n ander rigting as die wit Suid-Afrikaners, in 'n noordelike rigting. Hulle het oor die Oranje rivier gekom en hulle hier kom vestig. My naam is Malcolm Ritman. Ek is gebore in die Rehoboth distrik, so 35 km wes van Rehoboth, so op die grens van die Namib-woestyn. Wat die Bastervolk so uniek maak is dat hulle het in 1905 het hulle Rehoboth gebied gekoop vir 100 waans en 100 perde en 5 waans. En daarna in 1915 met die slag van Samkobus het hulle met hulle bloed betaal. Daarom sê die Basters vir jou met groot genoegdoenlikheid, hierdie plek is dubbel ons. Ek is op my ID, my geboorte name is Herbert George Brits. My oupa van my ma se kant af, sy naam was Jack. Ek was die eerste kleinseun, toe sit hulle vir my die key by. So ek alom bekend as Jackie. Daar was twee soorte Basters gewees. Die ene het later die Griekwas geword. En die ander het nou die Basters gebly. In Suid-Afrika was hulle bekend as die Basters. Hulle wou baie graag, wou hulle sy eie grond gehad het, daar was hofsaake gewees, dit het nie gewerk, daar was oorloë met die inheemse volkere, en aan die einde van die dag het hulle gesien, hier is nie vir ons weg hier nie. So, in 1868 besluit hulle toe om te trek na Groenderbyvelde toe. Hulle het gebly in verskillende sendingstasies. Leliefontein, Kommagas, De Tuin, Pella ensovoorts. En hierdie groepe het later bymekaar gekom, of van hulle, met plus minus 90 families en toe besluit om te trek. En voor hulle getrek het, het hulle besluit om 'n kaptein te kies, wat as 'n leier gaan wees. En dit is dan ook kaptein Hermanus van Wyk. Toe hulle oor die rivier kom, by 'n plekkie met 'n warm bad, het hulle toe besluit om dit makliker, sy taak makliker te maak, kom ons skryf 'n paar reëls en regulasies neer. En dit staan bekend as die 1868 vaderlike wette. Hulle het noorde moes nou getrek, die grense, en waar het moes nou 'n warm bad en waar het moes nou Rehoboth gesien het. En dis die Nama kaptein het met die kaptein moes nou gesels, hier is grond, gee vir ons die grond, hulle moes so 100 pere en 5 waans, dis die prys gewees, en waar die grond gekoop het. Wat is 'n Rehoboth Baster? 'n Rehoboth Baster is iemand van Rehoboth. Onze mense het nie gehou van die term of verwysing Baster nie. As jy gaan kyk na die beskrywing in Engels en in Duits, bastard, bastard. As jy hom spel in Duits en uitspreek is bastard. So, dit is 'n ding, is iets viesliks. En ons mense het vir onsself gesê, maar hulle wou nie ons met grond koop in die Kaap nie. Dan was 'n hofsaak en hulle het ons daar weggejaag. So, toe kom trek ons hierheen. Hier het ons grond gekry. Ons het 'n eie identiteit gekry, Rehoboth. Ons is Rehoboth Basters. En dit is waar die trots vandaan kom. Want ons het 'n eie plekkie gekry. Ons het eiendomme en ons kan ons vereenselwig hiermee. Dit was meestal 'n sirkusie, ons kon musiek maak, ons kon dans, ons kon na stemkunstenaars luister, ons het geteken, ons het speletjies gespeel, en dit was net soveel pret hier binne in hierdie lokaal.
Ek is gebore op die 8de Februarie 1959. Dit verklaar ook my naam Malang. Die destydse eerste minister is op die 7de begrawe en ek op die 8ste gebore, dis waar Malang Daniel vanaf kom. Op die verlore dorpie Isakos en my laaste posisie was toe nou hier by WAS, dieselfde klaskamer. So ons het baie meer vryheid gekry op daardie dag. Vir my was dit 'n goue geleentheid. Goed, bygesê, vryheid bring ook verantwoordelikheid. So hoe meer vryheid die onderwyser het, hoe beter moet hy sy man staan. En hoe beter moet jy voorbereid wees as jy by daai deur instap. Want kinders kan jou oorrompel. En ek weet nie of alle onderwysers aldag besef wat kinders se vermoëns is wat voor jou sit. En jy moet hulle nooit onderskat. Jy moet jou handskoentjies en jou veiligheidsgordel aan hê as jy by daai deur instap. En so vryheid het verantwoordelikheid. En ek het net dit my taak gedoen om soveel as moontlik moeite hierin te sit. Ek was bevoorreg om amper van die begin af met die Rehoboth Buster kinders in my klas te sit. En hulle het spesiale waarde toegevoeg. Omdat hulle 'n trotse groep is, trots op hulle taal, trots op hulle tradisie. Die moet ek nie vergeet nie. Hulle kan vir hulle self lag, iets wat ons nog moet aanleer. En ons kom baie keer staaltjies hier in die klas deel oor Rehoboth gewoontes en hulle kon dit net goed hanteer. Ek dink dit met hulle hele menswees te doen en hulle tradisie geskiedenis, dat hulle hier gesetel het, net suid van Windhoek, en Rehoboth die plek gedoop het, en dit was hulle eie. En daar het hulle amper hulle eie tipe volksstaat gevorm, dis hulle eie republiek, hulle het hulle eie bestuur. So, vir hulle is dit belangrik om hulle identiteit te behou en te beskerm. En dit sluit taal en tradisie en gewoontes, alles is binne daardie, maar dit is 'n trotsheid en waarde en respek wat hulle het vir hulle geskiedenis en wie en wat hulle is. Kinders is lief vir die taal. Hulle is lief en as jy dit dan ook mos nou maar af wat gebeur in 'n klaskamer. As jy nou net 'n opstel op die bord skryf en sê begin skryf hierdie opstel. Dit verveel die kinders. Jy moet so 'n bietjie wenk gee. As jy nou net sê, ek het een keer 'n onderwyser skryf 'n opstel oor ons hond. Toe skryf die kind net ons hond, ons het nie 'n hond nie. Ek is Clement Kloppers. Ek het net een naam. Daar het 12 van ons 15 het onderwysers geword. My pa het gesê, word liewer 'n onderwyser. En daar is 3 opsies vir ons. Dis of 'n pastoor, of 'n onderwyser, of 'n polisieman, of die poskantoor. Maar as jy 'n onderwyser is, dan het jy status. So, hy was baie seker, baie statusbewus het so dit maar ek weet van kleins af hoe ek net in die onderwys gaan. Dit was maar my begeerte. Dit was seker omdat die wêreld vir my nie oop was nie. Ek het net dit gesien as iets wat ek, maar as ek my lewe oor kon kry, dan sou ek weer dit gedoen het. Ons kinders in Namibië praat mooi Engels. Omdat daar is 'n klem geplaas op die kommunikatiewe Engels. So hulle het nie so baie klem geplaas op die wetenskap van die taal nie. So kinders praat baie Engels. Maar as hulle vanmiddag uit die skool uitkom, dan praat hulle Afrikaans. Ek wil die dag sien dat die taal net so kan degenereer. Ek vind dit moontlik nie. Deur spel het hulle geleer en ek kon nie 'n taal, ek kon nie hierdie taal wat ek net na verwys het as bodemloos aan hulle ontsluit. My leeftyd was te min en hulle tyd nog minder. So al wat ek kon doen, en dit was my uitgangspunt, is
om 'n liefde te kweek en dan kon hulle self met hierdie taal woeker en dit behou as 'n gereedskap en dit weer oordra na hulle kinders. So dit was, ek wou net by hulle 'n liefde kweek. Mense het 'n behoefte. Hulle het 'n behoefte om te lag. En daar is mos nog maar net grappe wat jy net in Afrikaans kan vertel. In Rehoboth, hulle het ook hulle eie aksent, soos ek nou sê. Daar was, en oral gebeur daar snaakse goed, selfs by 'n begrafnis. En daar was nou 'n likwak. En die oomie het nou die gesang voorgesê. En na elke reël sing die mense maar. Maar terwyl hulle nog so sing, toe kom die lijk waar en stoot die lijk deur na die sitkamer toe. Nou, almal was baie lief vir die tannie wat gesterf het. En toe hulle net ophou sing en almal begin huil net. En hier staan die oomie nou met sy gesangboekie. Hy het ook aan vir die mense gesê, kom ons sing almal saam vir gesang 100. En toe hulle in die boek bly, toe was daar nie gesang 100, toe sê, laat gesang 100 nie hier is nie. Kom ons sing 2 maal vir gesang 50. Nou toe hulle skielik begin huil, toe staan die oom nou met sy boekie, en hy weet nie wat om te maak nie. Toe trek hy hom net so een keer reg, toe sê, alleenlik die familie moet skrow, die gemeente moet sing. Ek is David Strauss, gebore te Rehoboth. Ek het groot geraak op 'n plaas met die naam van Kameeldoring. Soos wat die lewe is, moes my pa gewerk het. My ma was die opvoeder. Met ander woorde, soos wat hulle hierso sê, sy het nie jou gespaar om vir jou elke dag jou pak slaag te gee as jy fouteer het. Want ons was baie stout. Een tannie eendag vir haar vriendin gesê, "Hene niggie, maar jy het al vet geword." Sê die ander tannie, "Niggie met my 'n giesmand gesien het. Toe my nap oor my noerokas gehang het." Dan kom die ander, op 'n dag was dit verskriklik droog in die Rehoboth distrik. En die gemeente het bymekaar gekom. En die hoofouderling van die kerk het opgestaan en het gesê, "Here, open die hemelse sluise en benat die aarde." Toe die ander broer opgestaan en gesê, "Here, vergewe onmiddellik hierdie medebroer van my, want ek weet nie of hy voor geopende sluis gehardloop het." Ek is Mervin Bekes, hulle algemeen bekend as Shorty Bekes. En ja, ek is in Rehoboth gebore en ek is sedertdien my geboorte bly ek net hier in Rehoboth. Saggeus het ons in die vyeboom gesit toe Jesus met die skare verbykom. Hy wil ook nog gekyk het en hy wil ook sien wat gaan aan. En toe hou die skare maar stil in. Saggeus is in die vyeboom. Toe sê Jesus vir Saggeus, hy moet afklim en hy wil by sy huis gaan kuier, gaan slaap vanaand. Nou preek ouderling Gert nou oor hierdie Saggeus. Hy wil nou preek oor. Nou sê hy, "Aan broers en susters, aan Jesus sê vir Petrus, Petrus klim uit die vyeboom." Nou raak die kerk kriebelrig. En hy dink toe nou maar, nee man, ek het hierdie gemeente, ek is reg. En hy sê, "Aan Jesus Christus sê vir Petrus, Petrus klim uit die vyeboom." Dan kom loop een ouderling nader en hy kom sê hom net hier agter in die oor, "Ouderling, dis nie Petrus nie, dis Saggeus wat in die vyeboom gesit het." En ouderling gaan verder, hy sê, "Aan broers en susters, aan Jesus sê vir Petrus,
Petrus klim uit die vee op om te Saggeus wat daar moet sit. Nou die ou eendag, die ou wat moet skiet, hulle is in die jagveld, is doof. Nou hy die geweer. Nou die se naam is Gert. Nou toe hulle nou op die wild kom, toe sê die ou wat nou van saam met hom is, Gert, hier is 'n kudu. Nou sê Gert, hoe sê Boetie? Gert, hier is 'n kudu. Hulle kan mos nou nie hard praat. Toe raak hy ook op hy. Trill, daar is 'n kudu. Daar gaan die kudu weg. Dat is die hele kudu. Toe jag hy ook op hy end. Die plat Afrikaans, ja. Dit kom uit ons voorgeslagte uit. Soos my ouma altyd gesê het, "Dit is my kind, kom hierso. Vat hy pesem, dan veetjie vir my hierdie huis uit. Die skottelgoed is vuil. Ek moet nou eers die skottelgoed die kombuisloop skoon maak. En as jy klaar is, dan loop jy daar, dan kyk jy tog vir my of die hoenders water het. En as hulle nie water het, dan gooi jy vir hulle die water. En as jy daar klaar is, dan vra jy by ouma Mina vir my, 'n knippie snief, want my plek is leeg." Dit is hoe hulle die. En hulle verwys na die man as Oup en na die vrou as Aus. Aus, hoe gaan dit met jou vanmôre? Nee, Oup, dit gaan baie goed. So, dit is hulle se aanspreektaal gewees. Baie van ons groot mense wat nog leef, hulle kan nog steeds Duits vlot praat. Hollands kan hulle ook nog praat. Hulle se gesangboeke was Hollands geweest. En dit wys ook vir ons op die effek wat dit gehad het op die Reuboord Buster Afrikaanse taal. Nou, het net gesê ek praat 'n suiwer Afrikaans. Baie van ons mense nog, van ons groot mense die op die plase bly en so wat nie baie skool gehad het nie. Het soort van 'n Namakolandse aksent wat jy ook daar kan byvoeg. Kom ons noem dit 'n plat Afrikaans. Baie mense wat ingekom het gepraat van 'n plat Afrikaans wat ons praat. In plaas van daar sal hulle sê doer, loop jy al die ding doer op. As jy loop, sê tog vir Mina, sy moet tog my kleutjies vir my terugstuur wat sy laas gevat het. Is nou van die komberse het hulle al gesê kleutjies, die velle en daai goeters. Laat sy my kleutjies vir my terugstuur. En as jy die kleutjies terugbring, dan moet jy hulle onder die katel kom insit, want as die kinders volgende week kom, dat ek die kleutjies aan die kooi goed op die katel kan opmaak. Ek is net Rachel Poortes. Ek het op die plaas groot geword en met der tyd toe ons na Reuboord gekom, 83. Die ou mense het mos so snaaks gepraat, wat jy nie geweet het of hulle Afrikaans praat, of hulle Namatal praat, of hulle Hollands praat, want dit was erg. Die groot mense. My ouma, daar is sy. Hulle tog besnak, jy moet mooi uitmaak. Wat laat jy? Ek meen, wat laat hulle sê? Maar vandag nie meer nie. Daar is nou nie meer van daai huis nie. Want my ouma het gesê, "Eto, staan julle op. Louis is die duiwelse orkes." Ja, lei uit, dis kom maar die duiwelse orkes. Ons moet opstaan. Nee, by hulle moet jy mos net op die voete gebly. Jy kan nie bietjie sit. Bietjie lê. Das geen lê. Ek het een keer 'n namme ouetjie lift gegee. So die laaste paar kilos na Keetmans toe van Chess af. Toe sê hy, toe vra ek hom, "Jong, speel die sokker?" Hy sê, "Ja, ek speel sokker." Nou vra ek vir hom,
Waar op die vlak speel jy? Kijk, hulle praat nie van die veld, hulle praat van die vlak. Waar op die vlak speel jy? Jy sê, striker. Striker. Nou wil ek hom uitvang, nou vraag ek, linker striker of rechter striker? Met watter voet skop jy? Dat is sy antwoord. Volledig. Het beteken hy skop met al 2 voete. Iets wat vir my baie treffend is in ons gemeenskap is, my pa het dit altyd genoem, hulle het kort, pittige sêgoed gehad. Ek moet nog vinnig dink aan een van hulle, veronderstel byvoorbeeld, nou jy kom nog vinnig hier in, en ek staan met my rug en ek draai nou om. Nee. En hier verskyn jy vinnig voor my. Dan sal iemand byvoorbeeld sê, just like, jy kom nou so 'n stuk rou deeg hier voor my kop. Nou 'n rou deeg, as jy hom gooi voor jou, dan sit hy mos vas. So daar is pittige sêgoed, raak sêgoed. Een van my raad van oudstes, hy het nou die dag het hy 80 geword. Hy het eendag hier gekom en toe sê hy net vir my, kaptein, onreg vat nie bil nie. En as hy bil vat, dan gooi hy 'n dooie kalf af. As jy die kalvers uit die kraal uithaal, dan loop jy toch daar oor die rand. Dan kyk jy toch daar agter die wetrand, sit 'n groot ko. Dan bring jy vir my van daai kremmel saam, dat ek kan in die stoof insit en vir ons brood bak. Die brood is klaar. En die meel is nou nog bietjie goed, maar die suurdeeg, as jy terugkom, vra sommer daar by Lena vir my 'n bietjie suurdeeg. En as hy nie suurdeeg het, laat sy maar vir my 'n aardappel en 'n papoer gee, dat ek 'n aardappel suurdeegbrood vir jou maak. Want jy vreet mos van vanmôre af tot vanaand toe, heel dag eet jy mos net. En dis daai goed wat jy so loop, laat jy dan 'n bietjie kan geweg afgooi. Hou op so net lê, sit. Wat is sit is dit? My naam is Unity Margaret Olivier. Hier in Rehoboth is ek gebore, hier skool gegaan tot in matriek. Is nog net die ou mense wat soos ons sê, die plat taal praat. En wat bedoel jy met plat? Okay. As hulle byvoorbeeld my ouma, my ma se ma, sy het vreeslik plat gepraat. Oorronding en ontronding. So het sy eendag by ons by die huis gekom en sê sy vir my, Anne-Marie, is daar nog beskuit in die blik? Soos beskuit, die ui het u geword, u. En blik, die het 'n die blik. En dan vra hulle miskien nou, Mina, hierdie Jan is vanmôre so loei, hy wil nie loop. Stuur toch eers daar jou snotnes kind, laat ek hom toch gou hier stoor toe stuur. Dan sê Mina, ai man, die kind lê en vrek nou nog. Hy was gisterand tot wavertyd op die straat. Hy wil nie opstaan nie, ek ramoer al die heel môre met hom. Hy wil nie opstaan nie. So jy moet maar kyk, en as hy opstaan, dan sal ek hom stuur. Ja, nee, tantjie Mina, as hy klaar is, stuur hom toch maar. En dan kom die kind, vat so my kind, loop stoor toe. Dan vra jy vir my, 'n suiker, 'n thee, 'n koffie, en as daar nog 'n chance is, dan koop jy maar vir my 'n lekkertjie. 'n thee, 'n koffie. 'n thee, 'n koffie, 'n lekkertjie. Ja, daar is baie namewoorde. As ek byvoorbeeld dink iets is moeilik, swaar. Keiseratsu. Ja. As jy byvoorbeeld kom groet in Swaan en jy gaan nou weg, dan sê hulle Keinse hare is nou gaan goed, mooi gaan, of Keinse kure is nou nee, Keinse hare is bly goed en Keinse kure is gaan goed.
Die diere se name, die het ek ook geken. Ek kon 'n naam ook tel het. So byvoorbeeld 'n skaap is 'n goose, en 'n perd is 'n haap, en 'n bok is 'n piriros, manlik en vroulik die B en die S. Donkie is net donkiep. En 'n bees is 'n komaan. Daar is 'n sleutelwoordjie soos in Namatale sê jy oud vir my maat. Jy kan nie in goeie Afrikaans die woord gebruik nie, want dis nie erkennelik nie. En mooi is dat sommer by die aanspreek van jou vriend kry jy die geval waar daar gediversifiseer word tussen manlik en vroulik. Want 'n dame is aus en 'n man is ou. Ek kan nog goed onthou. Ek het vir iemand by my ma se begrafnis gevra, waarom doen julle soveel moeite agter haar? Sy weet nou nie as julle is hier. Sy sê vir my, en nou sê ek dit soos sy dit gesê het in daardie Afrikaans. Het sê, ons was dan sulke ouse gewees. Dis so stel, maar jy kan nie daai tipe van dinge taal gebruik nie. Dis nie aanvaarbaar nie. Ek het by 'n Nama skool gehou. Dan het ek altyd vir die kinders gesê, daar gaan sy nie ngure. Moenie met my speel nie. Daar gaan sy nie ngure. Moenie met my speel nie. Dan as jy nou sê ek verstaan nie, dan sê jy ngong at mataha. Ngong at mataha. Ek onthou toe ek nou as 'n jong man moet meisie vat. Kyk jy mos nou maar rond, dan sien jy, kom jy nou by die huis, dan moet jy pa vra of sê wie is hierdie dame? Dan vra pa nou eers, wat is die trou? Nou, die afstamming, waar vanaf, wie is die familie? Dan moet jy nou vertel, wie se kind is dit, wie is die ma, wie is die pa? Want ons is so na aan mekaar hier, jy mag sommer 'n niggie trou sonder dat jy weet. En so, dan moet jy nou eers verduidelik. En dan was daar 'n ding geweest dat jy moet gaan vryreg vra. So ek wat hier een naweek, ek het 'n kar gehad, dat ek hier teen die pad geloop staan en duim gooi en gehike hier na een van die plase toe, slip. Ek weet nie of jy al gehoor het van slip nie. Daar het ek my eerste meisie geloop vra by haar ma en pa. Of ek toch kan daar bietjie kuier en so. My naam is Wilton Roger Roberto Pedro. Het klink soos 3 name, maar is eintlik 4. Want my eerste naam Wilton bestaan eintlik uit 2 name. My 2 oupas is William en Timotheus. William is my pa se pa en Timotheus is my ma se pa. En as jy in Reward groot geword het, moet jy die groot mense se name dra. So dis waar Wilton ingekom het. Roger is 'n naam wat my peetpa my gegee het. Hy wou altyd 'n seun gehad het en hy het net dogters gekry. So toe is dit my beurt om 'n naam by hom te kry. So ek is Roger. En dan vertel my pa my, hy het my Roberto genoem eintlik per ongeluk. Want sy oupa is John Robert en hy wil my Robert genoem het. Toe sit hy 'n oë aan en toe discover hy dat dit eintlik mos nou Roberto is. So dis my name. Ek dink wat goed is. Ek sien dit, ek is predikant in die dorp. Ek sien waar hierdie tradisie gevolg word. Die familie is redelik los. Ons ken nie mekaar se families nie. Ons verstaan nie waarvandaan mense kom nie. En kort voor lang dan is daar huweliksprobleme, daar sit hulle in die predikant se kantoor. En dan is dit maar net omdat ons so los van ons kultuur af staan. So dis een van die goed wat ek waardeer. Jy mag nie aan die huis uitvee nie, want dan vee jy jou geluk uit. Wie vee wat uit? Jy vee jou geluk uit. Ja. Jy moet skorrelgoed was in die aand, want jy weet nie watter tyd dood jy. En dan kom kry iemand anders jou vuil skorrelgoed. Ons smeer tannies of smeer ooms, meng ook hulle eie kruie,
Hierdie Hollandse medisyne, die linenprodukte, word gemeng op 'n sekere manier. Hierdie mense bel vir my. Ek was nou vir 'n dag gister nie hier nie, maar vandag is dit weer nou 4:30. 15:30 daar begin hulle nou tot vanaand 6:30. Daar smeer ek nou eers weer aan mekaar. Vir die pyn. Ek kry mos ook 'n pyn hier. Daar het ek nou baie gelag. 'n Pyn agter die regterkant se plat. Dat die onze mense mos gesê het is toebies. Hulle het mos so gepraat. Die nubies. Die mild, dis nou 'n mild. Dat blommel. Kyk nou net wat gebeur met geloof. Daar vat hulle die vuurkool, houtkool. En hulle mal hom ook nog so fyn en daar streep hulle nou so die plat. En dan maak hulle nou so 'n paadjie. En daar blaas hulle mos nou uit. Geloof vir my, wat kan daai kool doen aan daai pyn? Maar hy werk, maar hy het net deur geloof gelewe. Dit was net hulle se geloof. Dan kry ek ook hier so iemand met dieselfde probleem. Dat ek moes ook maar nou begin soos ek geleer het. Nou, as jy nou uitplas, dan moet jy nou namatal praat. Warana usau iets ons na aru. Dat blaas jy nou, so 3 keer. Wat beteken dit? Vat alles wat jy mee gekom het en gaan. Ja, ons het speletjies soos Aunt Maggie, is 'n gooibal speletjie wat ons so oor mekaar hardloop. Jy's 2 hokke en 2 persone wat die bal oor mekaar gooi. En dan moet dan as jy nou in 'n span, dan moet jy die hok leeg hardloop. Amagoes. Amagoes was nie vra waar kom die naam vandaan nie, maar as 4 hokke wat 2 persone ook so oor mekaar gooi en dan hardloop ons in die ronde. 3 blikkies. As wat ons blikpak op mekaar, dan moet jy die blikkies omgooi. Dit was totaal en al pret. Ons het maar met goedjies gestaan. Ek onthou, ons het hierdie groot, dink is oliedromme. En daar het ons sommer binne in die drom geklim en van die hoogtes afgerol. Laat ons nie ons nekke gebreek het wees, maar ook net die genade van die Here. Ons was maar baie bang. Ons het basies in ons spore getrap wat skool aanbetref. Stokkies dryf was daar nie gewees nie, want jy word dubbel geslaan, jy word by die skool geslaan en dan kom sê daai onderwyser nog jou ouers en dan word jy by die huis weer geslaan. So ja, ons was maar ag later jare, hoërskooljare hier na die matriek se kant toe, het jy mos maar hier by jou dansietjie, dan begin het jy nou al proe hier 'n sopietjie en proe daar 'n sopietjie, maar jy moet ook in jou sokkies wees en jou pasoppietjies wees dat die onderwysers kan nie uitvang en jy word sommer geskort. Alhoewel het wil voorkom asof die ou tydse plat Afrikaans, soos wat dit hier genoem word, en deur die ouer gardes gepraat was, omtrent heeltemal uitgesterf het, is 'n mens tog nog bewus van 'n ander klank, 'n ander benadering, ander idiome wat hier gebruik word. Dit was vir my 'n ongelooflike voorreg om hierdie gasvrye mense te ontmoet. Ek het nog nooit in my lewe sulke gasvrye mense ontmoet nie. Oral waar jy kom, word jy iets te ete aangebied, iets te drinke, want dit is deel van hulle kultuur. Al kan jy naderhand nie meer eet nie. Maar dit is warm mense. Mense wat hulle kultuur, hulle geskiedenis koester. Mense wat sal veg vir die voortbestaan van Afrikaans.